As die Here sê dat ons getuies sal wees reg oor die wêreld, wonder ek wat in jou gedagtes opkom. Miskien een of ander land ver, ver weg, of 'n tropiese eiland. Maar wat as die wêreld waarvan Jesus praat, reg onder jou neus is? Dalk is dit by jou werk, jou gym, jou skool, of jou vriende. Dalk jou kleinkinders of selfs iemand wat in jou straat bly. Jy sien, Jesus het sy disippels, ons, geroep om invloed te hê. Wat as daar waar jy nou is, belangrik is? Wat as jy die kultuur waarin jy leef kan verander? Wat as God teenwoordig is in selfs die kleinste goedjies wat jy doen? God is altyd aan die werk en hy nooi jou en vir my om deel te word van waarmee hy besig is. God roep jou om invloedryk te leef. Jy sien, daar's die wat net praat oor die toekoms en dan is daar die wat help om die toekoms te bou. Dit is nou die tyd om vreesloos, gefokus en met waagmoed te leef. So leef ryk, leef invloedryk. Leef, leef, maak jou saak geleef.